Dus die bekende groot oog wat niemand gevang kry nie. Daai is absolute ou wat kan vang. Dit is 'n ou wat kan vang. Dit is net al wat ek kan sê. Hulle sê 'n groot oog vang hulle nie. Ek het hom gevang. In die middel. Kom kyk net hoe sy gehaak asseblief. Kyk net hoe sy gehaak in die middel van die snoet. Baie dankie hoor. Dit is geen te daai.